Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Ons is besig om te kyk na Johannes 17. Dit is 'n gebed van Jesus wat hy bid voor sy kruisdood oor al die disippels en al sy volgelinge, al die Christene wat nog gaan kom. Maar hoor hierdie woorde, Johannes 17:7. Hy sê: "Toe ek met hulle praat, het hulle dadelik geweet dat dit u boodskap is wat hulle hoor." Hierdie is iets van die mens, ek en jy, wat 'n hart, 'n soeke, 'n honger het vir God. Wanneer jy iets hoor uit die Bybel uit, wanneer jy iets hoor, iets, ek wil sê iets goddeliks hoor, iets divines hoor, stir dit jou hart dadelijk. Wanneer jy iets mooi sien, wanneer jy die lig, die son, die skepping, die natuur, as jy iets sien, iets hoor, dan stir dit jou. Hierdie is die mense wat getrek is deur God. Dis die verskil, as ek het vir jou so kan verduidelik, tussen diere en mense. 'N Dier kan nie onderskei, iets is mooi nie. Diere staan nie en kyk na die sonsondergang en sê, wow, dis mooi nie. Dis net natuurvol. Maar ek en jy, ons wat God se woorde hoor, daar's dadelijk 'n stirring in jou binneste. En hier is die vraag, wanneer laatst jy 'n stirring gehoor? Maar laas was daar iets binnen in jou wat lewe, jou hart wat vinnig klop, want jy besef, God se my lewe. God werk met my, God los my nie, God is besig met my. Jesus het gesê, mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord uit die mond van God uit. Brood is geld, werk, besigheid, bestaan. Dit stuur is daar, maar is nie die belangrikste nie. Die belangrikste is, wanneer laas het God in jou hart beweeg. Wanneer laas was daar 'n stirring. En dis 'n teken dat hy jou nie gelos het nie, dat hy nog besig is met jou en jou nooit sal los nie. Kom ons sê dankie vir elke beweging in ons hart, elke mooi wat ons raak sien, elke wete, God is by my. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat u woord, u boodskap kom dadelijk in ons hart en het stir ons. En daar's ervaring, daar's emosie, daar's opgewondenheid in ons binneste. Selfs wanneer ons die skepping kyk, of kinders hoor lag, of net mooi dinge hoor, musiek, of kinders, of wat ook al, dan weet ons lewe. Dis eintlik 'n wete, dat u leef binne in my. Dankie daarvoor, Here, dankie vir u liefde, dankie vir die genade, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre, Sondag, onthou om te kyk op Facebook, op YouTube, al die mediums, ons websites, ons app, selfs op TV, SABC 2 half uur, kan jy ons dienste volg. Goed gaan, sien jou weer.